Hallo almal en welkom terug by Sondagskool. Ons hoop julle het 'n wonderlike vakansie gehad, sommer klomp goed gedoen wat vir julle lekker was. En dat die van julle wat teruggegaan het skool toe, dat dit vir julle lekker is om weer saam met die maatjies te kuier en sommer net die goed te doen wat julle gewoond aan is. Al is dit dalk 'n bietjie anders ter by die skool. Ons is vandag besig om brood te bak. Ons is baie lief vir tuisgebakte brood en die reuk wat jy kry as jy hom so uit die oond uittrek, dis baie lekker. Julle hou daarvan, hè? Ja. Maar wat het jy nodig om brood te bak? Meel en suurdeeg. Wat dink jy? Water. Water. Daar's verskillende bestanddele wat ingaan in die om die brood te kan bak. En jy het al die bestanddele nodig. Jy kan nie net een uitlos en dink jy gaan die regte brood kry nie. Maar het jy geweet dat in die Bybel lees ons dat Jesus gesê het hy is die brood wat lewe gee. Het jy dit geweet? Ons het dit in die Bybel gelees al, nê? Nee? Ja. Ja. Ons het al gelees van Jesus wat sê, "Ek is die brood wat lewe gee." Staan in Johannes 6 vers 35 staan daar. Jesus het gesê, "Ek is die brood wat lewe gee." Beteken dit ons kan ophou om brood te eet? Nee. As ons glo in Jesus? Nee. Nee. Ons het nog steeds kos nodig. Maar Jesus praat van iets wat bietjie anders is. Jesus praat van die feit dat as hy in jou lewe kom, dan is daai leegheid wat daar is, sonder hom, maak hy vol. Net soos voor jy honger is, as mens honger is, dan voel dit mos of daar so 'n gaatjie in jou maag is, nê? Ja. Asof jy iets daar moet insit. Net soos 'n mens se lewe. Jou lewe is leeg sonder Jesus. En sodra Jesus in jou lewe kom, vul hy elke stukkie. Wat gebeur met die deeg wanneer ons dit in die oond sit? Dit word gaar. Ja, bly dit so plat? Dit rys op. Dit rys. Voordat ons dit in die oond sit, sit ons dit in 'n warm plekkie en dit begin rys en as ons dit in die oond sit, rys dit nog 'n bietjie meer en dit word meer en meer en dit rys op. En dis onder andere die suurdeeg wat ons insit wat maak dit so mooi rys. Maar dit maak dat dit meer word. Dit gebeur nie sommer op een slag nie, nê? As jy nou hierdie goed los en omdraai, gaan dit nie brood wees nie, nê? Nee. Net soos wat dit lank vat om brood te maak. Jy moet dit knie, knie bietjie daai brood. Tot sien. Knie, knie. Jy moet die deeg knie. Jy moet dit op 'n plekkie los om warm te word en om te kans te gee om te reis. Jy moet die oond te regte temperatuur hê. Ons klomp goed wat moet gebeur. Net so is dit om lief te word vir die Here. Ons is lief vir die Here, maar ons moet aanhou en aanhou om te verander en meer te word soos hy. En dan groei ons en word ons meer, net soos wat die broodjie rys en meer raak. En Jesus sê wanneer hy in ons lewens is, word ons soos die deeg wat oprys en vol raak en oorloop. Partykeer as 'n mens die brood bak, loop dit oor, né? Ja. Dan sit te veel vir die pannetjie waarin jy dit sit. En net so met ons oorloop van Jesus se liefde. Ons moet vir ander mense begin wys hoe is dit om te lewe met Jesus binne in ons? Hoe is dit om vol te wees van Jesus? En nie net van al die snacks wat ons eet nie, maar om regtig vol te word van Jesus. Ons mag lekker brood geniet en ons mag klomp ander dinge geniet wat vir ons lekker is om te eet. Maar ons moet onthou dat daai iets wat ons lewe verander en wat belangriker is as enige iets wat ons van hou, is Jesus. En ons het Jesus nodig om ons vol te maak van binne af en elke dag uit te lewe. Hierdie twee gaan hulle brood klaarmaak en hopelik het ons 'n baie lekker broodjie aan die einde. Maar wanneer ons daai broodjie eet, gaan ons onthou dat Jesus gee vir ons die brood wat lewe gee. Jesus is die brood wat lewe gee. Jesus laat ons leef vir ewig, want eendag gaan ons saam met hom in die hemel wees. En terwyl ons op aarde is, moet ons sy beeld uitleef soveel as wat ons kan. Ons moet word soos Jesus is. As Jesus die brood van die lewe is wat lewe gee vir ons, moet ons daai lewe begin uitleef tot eer van sy naam. Geniet hierdie week en ons sien julle volgende week. Tata. Johannes 6 vers 35. Ek is die brood wat lewe gee.